Ons gesels nou oor die ontstaan van plante. Ons het nou gesels oor die ontstaan van fotosintese en so, maar plante is nou sekerlik goed wat nou jy met die oog kan sien, nie waar nie, soos 'n boom of 'n ding. Maar vir die herkoms van hierdie makroskopiese meersellige organismes, moet ons gaan na reg die in die begin waar alle komplekse lewe maar net een sel groot was. Nou weer eens net om te noem, meersalligheid bestaan uit enkel konglomeraat, wat samestaan van enkelselle. So die groot evolusionêre sprong was tussen bakterieë en dan eukariote of selle met kerne en organelle en wat komplekse funksies kon verrig. En dit is die protista. Daardie protista beslaan 'n baie groot groep. En soos ek voorheen genoem het, al hierdie organismes, die plante, swamme en diere en kromiste, kom van geflageleerde protiste. Nou net om vir julle 'n bietjie te wys van die diversiteit van protiste, hulle kom in allerlei vorms van hulle is absoluut pragtig en magnifiek. Nee, daar is van hierdie goed soos nummulitis wat ons in die fossielrekord gekry het, wat tot 15 cm groot geword het, 'n enkel sel wat 15 cm groot geword het, met 'n skelet wat hy vir homself gemaak het van kristalle uit die water uit, nê? Nee? Silika kristalle. Jy kry foraminifera. As 'n mens kyk na die White Cliffs of Dover byvoorbeeld, bestaan uit een massiewe laag foraminifere. Dit is hierdie klein mikroskopiese diertjies wat daarbo organismes het, nie diertjies nie, organismes daarbo in die prentjie B. Dit is hoe hulle lyk, en dan het hierdie silika skelette wat dan natuurlik bewaar bly op die seebodem en met die tyd kan versteen. En dan soos wat die aardkors beweeg, kan dit dan bo gedruk word soos in die geval van die witkranse van Dover. Maar van hierdie organismes natuurlik het dan ook plastiede in hulle, soos kloroplaste, maar nie net kloroplaste nie, ons sal 'n bietjie oor dit ook nog gesels, maar mens kan sien daar is 'n geweldige verskynning van hierdie organismes, hulle kom amper in elke habitat moontlik voor, selfs binne die interne organe van organismes, en van hulle, die Apica complexa, byvoorbeeld, die Apica complexa is goed soos Bilharzia en malaria parasiete. Hulle is geweldig gevaarlike organismes wat binne die selle van ander diere en plante inboor en hulle parasiteer. Nou ja, so van hierdie selle het dan natuurlik, soos ek genoem het, plastiede, en die plastiede net om veel te herinner, kom van cyanobakterie. En cyanobakterie, as mens regtig mooi daaraan dink, was die enigste organismes, was die eerste en die enigste organismes wat kon fotosinteer. En aangesien kloroplaste vanuit hulle ontstaan het, kan mens net sowel besef, dat is nie eintlik plante wat fotosintese ontdek het nie, dit was eintlik iets anderste, die cyanobakterie. En dankse die feit dat plantselle dit kon opneem, en hulle kon akkommodeer binne hulle selle, kan plante ook fotosintetiseer. Nou ja, van die ander organismes gebruik sonlig vir fototaksis, soos ek genoem het, soos die archaea, waar dit vir beweging gebruik. Nou, net om vir julle te herinner hoe die cyanobakterie in die sel ingekom het, dit was deur fagositose wat ons daar kan sien, waar hierdie cyanobakterie opgeneem was deur die gasheersel, en eerste om dit te absorbeer en op te voed, maar later van tyd het hierdie organismes binne die selle bly leef. En dit is dan hoe plantselle ontstaan het. Al was dit eencellige organismes, dit is die begin van plante. Maar as ons kyk na die protiste, en hier is 'n diagram aan die linkerkant van protiste, dan sien ons dat daar eintlik 'n snaakse klomp goedes aan die gang is. Daar is baie van hierdie organismes wat plastiede in hulle liggame het, of in hulle selle het. Die liggroen is allemaal wat spesifiek sekere type cyanobakterie opgeneem het, maar dan kry jy mens dat daar ander is wat rooi diere, eensellige rooi diere opgeneem het.
en ander plastiede in hulle selle het. Op die, met ander woorde, op dieselfde manier was dit opgeneem. Van hulle dan die, die fotosintetiese vermoë van hierdie plastiede verloor, maar die, die struktuur sit nog steeds daar, binnen die sel, maar dit doen allerhande ander funksies, het allerhande ander funksies sel buiten die fotosintese. En ons sien dat daardie daardie organismes dan gaan van fotosintese na een ding wat ons noem mixotropie, dit is, is geneig om dit te doen, waar hulle dan predatories word, of parasities word, wat hulle op ander organismes moet voed, aangesien hulle nou nie meer kan fotosintiseer nie, en genoeg energie op daai wyse dan in die hande kry. So wat ek hier probeer wys is, hoe kompleks die diversiteit van protiste eintlik is. Dit is nie so eenvoudig om te sê, dat is net plante, diere en swamme nie, daar is eindelijk een klomp ander goeders ook aan die gang. En ek gaan een bykie oor daardie kompleksiteit gesels soos ons aangaan. Soos, as ons in die volksmond na C4 praat, dan is het al die goeders wat jy voor jou sien in die foto. Maar as een mens mooi nader na dan kyk, dan vind een mens dat daar eindelijk drie verskillende groepe organismes hier is, wat eindelijk aan drie hele koninkryke hoort. Daar is maar net een type C4 wat plante is. Die rest is nie plante eers nie. Jy weet, so ons moet een bykie door die kop skuif gaan as ons na die kompleksiteit van die goed kyk en na die definities van goed. So die eerste plek, kom ons kyk net na wat is die verskil tussen plant en diere. Plante kan fotosinteer, en hy, of fotosintetiseer. Dan oor hulle kan hulle energie van sonlig verkry en ons noem hulle dan ook autotrofe, want hulle kan hulle eie kos maak. Terwyl dan heterotroof is dan die term wat gebruik word om diere te beskryf. Ons moet ander organismes eet om dan ons energie te kry. So hetero bedoel anders. Homo bedoel dieselfde. Hetero bedoel, jy eet iets anders. So daar het jy al klaar op 'n cellulaire vlak 'n verskil. Die een moet ander goed eet, en die ander ene kan self het maak. Nou, mixotropies is dan wanneer beide dan plaasvind. Nee? Maar hier kry ons dan 'n verskriklik interessante verskynsel dat binneplastiede ook voorkom, en aangesien dit van verskillende bronne kom, kan ons praat van verskillende koninkryke. So daar is inderdaad drie koninkryke wat ons hiervan praat. Hier is die breinwiere, wat aan een heeltemal hulle eie koninkryk hoor, die chromista, en die apicomplexa waarvan ek gepraat het, soos malaria, die malaria parasiet plasmodium, is deel van hierdie koninkryk. En hulle het nog steeds die plastiet binnen in hulle selle, maar wat nie meer fotosintetiseer nie, want hulle bly in die lichaam of ander goeders nie. Jy kry dinoflagellate byvoorbeeld, wat alles vanaf goeders is wat onskuldig net kan fotosintetiseer, tot goeders wat geweldig, wat rooi getuif veroorsaak, wat, in, wat erg parasities en giftig is. Nou, en dan breinwiere, wat heeltemal vreedsam leef, saam met alles anders erin, jy kan nie eers dink, jy goed is eers verwant aan mekaar. Maar as jy na die cellulaire structuur kyk, dan sê jy inderdaad, is hierdie goed verwant aan mekaar, en vorm hulle eie koninkryk. En ek gaan later van tyd gesels, na 'n ander program, oor die ontstaan van die chromiste, en wat die chromiste werklik is. Nou dit is, daar die koninkryk, dan kry jy die rooiwiere, en die rooiwiere, snaaks genoeg, al is hulle makroskopies, soos wat jy daar kan sien in die foto's, is baie van hulle enkelcellige organismes en word hulle eintlik onder die koninkryk protista ingedeel. Want die protista is eencellige organismes, maar toch is daar, in die geval van die rooiwiere, talle species, en ek praat van honderde species, wat makroskopies is. Dat is by die 7000 species aan rooiwiere, net interessantheid. Dan kry jy so groen alge, en hulle is die enigste van hierdie wiere wat werklik plante is, volgens ons definisie. Nou, wat 'n plant onderskei van iets anderster soos 'n dier of 'n swam, buiten nou die feit dat hulle autotrofies is, en die ander twee nie, is die feit dat hulle selwande het met cellulose in, en diercelle het nie selwande nie, het net selmembrane, en die selwand vorm buitenkant die membraan, in die geval van plante, en swamme het ook selwande, maar van betien, wat interessant is, want dit is een stof wat ook in diere voorkom. Trouwens, swamme en diere is nader aan mekaar verwant as wat plante aan swamme is. Baie mense dink swamme is plante, en baie universiteite word swamkunde, mikologie, as deel van die plantkunde curriculum aangebied, wat een bykie bizar is, maar dit is hoe dit is. En dan natuurlijk het hulle chloroplaste,
van al die plastiede, onthou dat verskillende plastiede, maar hulle het kloroplaste, en dit onderskei hulle van die ander groepe. En hier begin die, in plantkunde word Chlamydomonas, wat 'n enkelsellige alg is, as 'n plant geklassifiseer. Dierkundiges kyk anders daarna, dierkundiges klassifiseer Chlamydomonas saam met die protiste. Want vir ons is alles wat een sel is protiste en alles anderster is iets anderster, soos plant of diere, het meerselige plant en diere. Maar anders kan ons mos amoebas ook klassifiseer as diere, nie waar nie? En ek sal 'n bietjie vir julle vertel hoe naby ons eintlik aan amoebas is wanneer ek praat oor die ontstaan van diere. Maar in plantkunde is dit, en ek blameer hom nie, want dit is juist die punt van evolusie. Evolusie is so subtiel en so, ja, kom ons noem het subtiel en kompleks, dat ons klassifikasiestelsels partykeer val om goedes in kategorieë te druk. Val as hierdie kategorieë oop is aan die kante. As hierdie ding oorsprong gee in iets anders, waar moet jy jou ma klassifiseer? As deel van jou huisgesin of jou susters huisgesin? Jy weet, dit is basis hoe hierdie ding werk. Nou ja, hierso het ons net 'n voorbeeld van al hierdie verskillende groepe wat van Chlamydomonas afgekom het. Jy kan sien hoe eenvoudig is dit. Dit is waar meerselligheid vandaan kom. Daar is sekere spesies wat kom as groepies van 4, en party van 8 tot 16 selletjies wat saam is, en dan 32 tot 64. Jy kan sien, dit is alles gelyke getalle, want hierdie goedjies, normaalweg verdeel hulle, en dan swem hulle die twee dogterselle weg van mekaar, maar daar is 'n klein mutasiekie wat ontstaan het, iewester, waar die twee goedjies aan mekaar vastgeblak. Plak bly. Dan word het meer en meer kompleks en groter, en so kry jy na rond al die pad tot jy kolonies kry van omtrent 500 selle, wat so saam boek in die geval van wolwoks. En dit is vandaar wat dan meersellige plante ontstaan het. Maar kyk net die interessantheid dat hulle allemaal flagella het. Die belangrikheid van flagella. En hier is wolwoks, en daar het ek 'n selletjie van wolwoks wat uitgedissekteer is, dis hoe dit lyk. En nou, jy kan op sy eie leef, en dan begin hy te deel, en sodra hy deel, maak hy 'n bolletjie, eers 'n plaatjie, en dan 'n bolletjie, en dan naderhand 'n hele kolonie, met dogterkolonies wat binnenin groei. Dan bars hy oop, en dan gaan van die dogterkolonies nou uit, en dan gaan het weer toe, en so gaan het aan. En dan as ons kyk na die groenwiere, dan vind ons dat hulle hierdie isogamete maak. Nou, isogamete, hulle maak nie sperms en eiers, soos ander goed nie, daar is wel hierdie isogamete, daar is wel een sekere van hierdie wiere toch sperms, maar die isogamete is waar jy twee gamete het wat versmelt en genetisch materiaal verruil, maar die een lykie soos een eiersel nie, en die ander een lykie soos een sperm heeltemal nie, en dan eerstens koek daar die twee flagella so saam, en dan ruil genetisch materiaal uit, en die isogamete lyk amper op 'n haar, soos Chlamydomonas nog steeds. En dit is interessant om te sien hoe min verskil daar eintlik op die einde is. Dan sien ons dat landplante omtrent 510 miljoen jaar gelede vanuit groen alge ontstaan het, maar genetiese navorsing wys dit is moontlik selfs vroeër wat hierdie split kon plaasgevind het omtrent 630 jaar gelede. Ons het net nie fossiel bewyse daarvan nie, sover nie. Maar ons sien ook dat die kranswiere spesifiek wat in varswater voorkom. Met ander woorde, landplante kom nie van seelewende organismes nie, maar jy kan nou sien hoe dit gewerk het. Seelewende organismes het met die tyd deur estuaria binnenlands gedring en met waterweë opbeweeg tot jy natuurlik hulle in moerasse en in mere gekry het, en daar het hulle hierdie varswater varswaterlewende kranswiere gevorm, en hulle vermoed ons is die voorouers van landplante, want ons sien geneties ook, is daar 'n baie nou verhouding tussen hulle en landplante. So hoe die eerste landplante gelyk? Soos dit is lewermos. Lewermos is basis net plat selle, daar is weinig diferensiering van selle, daar is nie kompleksiteit van weefsels of iets wat hier voorkom nie, daar is geen vate nie, soos zilium en vloeium wat ons in die hoorplante kry, dit is net 'n plat plaatjie selle,
wat dan natuurlik kan fotosintetiseer. Maar let op die feit dat dit in die water lê terwyl dit aan lig blootgestel is terselfdertyd. So hierdie is die plant ekwivalent van amfibie en diere. Hy is beide land en water lewend terselfdertyd. En dit is 'n mooi oorbrugging dan. Evolusionêre brug van die water na die land toe. En het 'n paar baie interessante aanpassingkies soos hierdie gemmekoppies. Die gemmekoppies is letterlik 'n koppie wat vorm op die talus. Dit is wat ons daai plat blaarachtige struktuur noem. En dan binnen dit is daar klein bolletjie selle. Dit is net soos 'n stiggie. Dis letterlik 'n bolletjie selle met geen diferensiering van die selle nie. En dan sit dit daar en wag vir die reën om op te val of 'n watervalletjie wat 'n druppeltjie water op het sal drup of val. En daardie slag van die druppeltjie laat hierdie gemme uitspring, né? Dit is terloops hierdie gemme koppies kry ek van die Nederlandse, ek kon dit nie in Afrikaanse boek kry nie. In Engels is dit GEMMA. Gemma cups, maar gemma koppies is naaste wat ek in Afrikaans gekry. Dan spat hy gemma nou uit en val op 'n plekkie en dan begin dit dan te ontwikkel in 'n volgende talus wat dan aangaan. So dis die vegetatiewe voortplanting met ander woorde. Jy kry ook dan natuurlik seksuele voortplanting en daar kry jy argegoniums. Dis die vroulike struktuurtjie wat soos 'n klein palmboompies lyk en dan die manlike geslagsorgane is hierdie anteridiums wat soos platsambreeltjies lyk. En die struktuurtjies bo vorm die sperms. Nou natuurlik, vir die sperms om te funksioneer, moet dit met water bedek word. Dis hoekom dit nou daar so op die water land en waterlug interval voorkom waar hulle dan blootgestel is aan water en klammigheid en spatsels en so voort. As dit te droog is, sal hierdie lewermosse nie daar kan groei nie. Nou wanneer die eiertjie bevrug word, dan vorm daai eiertjie dan hierdie sporangia, daai geel goedjies wat jy dan sien as die bevrugte eiertjies wat dan groei en groei en groei en groot selfverdeling van plaas. Dit is duisende spore wat so gevorm word, wat dan uitbars en dan elke spoor is basies 'n kopie dan van die genetiese samestelling van die twee ouers en daar ontval hy op die grond en dan ontwikkel daar 'n nuwe plantjie. En so kry ons dan 'n groot diversiteit van landplante wat so ontstaan vanuit hierdie vreeslikie eenvoudige ontwerp. En die interessantheid is dat al hierdie eerste plante, hierdie bryofiete, tot by varings, almal van hulle gebruik nog sperms vir hulle voortplanting en dit is dit bedoel dat daar 'n akwatiese habitat moet wees naas aan die waar die landplante dan groei. Anders sal dit glad nie kon werk. En dan die plante wat dan nakom, is dan die keeldraande plante en die blomplante wat dan styfmeel gebruik. Maar so kan 'n mens nou onderskei tussen die kompleksiteit van hierdie verskillende groepe en dit is 'n fascinerende groep organismes waar sonder diere natuurlik glad nie op land sou kon geleef het nie. Om meer oor hierdie en ander onderwerpe uit te vind, gaan gerus na my webwerf Die Wêreld Om Ons.